Goed, as julle sien, die thema vir vandag, dit gaan oor die lig, wat elkeen verlig was en kom na die wêreld toe, na aanleiding van Johannes 1 vers 9. So die skrifgedeeltes is nie, ek wil sê, tradisionele Kersfees gedeeltes, die Kersverhaal in die eerste plek nie, behalwe dat dit, ons sê, Johannes se Kersverhaal is. En, maar ons alles ingekleer rondom die idee van lig. En van Genesis tot Openbaring en rondom die thema van die lig vir die wêreld wat gekom het in die wêreld, wat dan uiteindelik natuurlik die Kersverhaal is. En ek glo julle sal al die, so Engels sê, die dots kan connect. Van Genesis tot Openbaring rondom die saak. Maar ja, so die miskien ek moet die ander papier hier vir mekaar kry. Ja, die votum, soos sê die, ook dit is dan natuurlijk uit die nuwe vertaling uit, die direkte vertaling, en dit is Lukas 2 vers 14, en so paar oomblikke wat ons gaan rustig raak, ons raak stil voor die Here, en dan sal ek voorgaan ook met die votum Lukas 2 vers 14. Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie God 'n welbehae het. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en Christus Jesus ons Here deur die werking van die Heilige Gees. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was woes en leeg en donkerte was oor die oerwater. Maar die Gees van God het oor die water gesweef en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesien dat die lig goed was. God het toe die lig en die donker van mekaar geskei. God het die lig dag genoem en die donker het hy nag genoem. En dit was aand en dit was oggend, dag 1. Verdryf die nevels van die nag, laat skyn die helder lig met pragt. Wees bly, o Israel, hy is naby, Immanuel. O kom, Immanuel, verlos die volk, u Israel. Verlos al wat in nood en pyn die ure tel tot u verskyn. Wees bly, o Israel, hy kom na ons, Immanuel. U Christus, spruit van Isaia, kom ons u lig en vrede gee. U was in Bethlehem 'n kind, die herders het u daar gevind. Wees bly en juig, o Israel, God is met ons, Immanuel. Ons bid saam. Ons almagtige God en Hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend onder hierdie omstandighede so by mekaar te kan wees. Dankie dat ons eer en lof aan U kan kom toebring, hoe onvolmaak ook al. Here, ons wil U dank vir die jaar wat U vir ons gesorg het, ten spyte van al die snaakse dinge wat ons moes ervaar. Ja, Here, dit was 'n deurmekaar jaar, maar U was altyd in ons midde. En U het gesorg dat alles verloop soos wat U lank reeds beplan het. En in al die voorsienigheid. Here, ons wil vanoggend na U toe kom en die seën toebid op die verrigtinge hier vandag. Here, baie dankie dat ons nog die voorreg kan hê om U te kan
loof en vereer. Here, ons weet, dit skiet ver te kort, maar ons wil bid dat U dit sal aanvaar met al die tekortkominge. Here, wil U gee dat ons ook met die ervaring vandag 'n gesindheid van vrede, hoop, liefde sal kan gaan uitdra na 'n wêreld wat dit so nodig het. Here, wil U ons besiel en ons gebruik in hierdie feestyd dat ons waarlik lig vir hierdie wêreld sal wees. Ons bid dit alles in die naam van Jesus, ons ware en enigste verlosser. Amen. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alles het deur hom ontstaan, en sonder hom het selfs nie een ding bestaan wat ontstaan het. In hom was lewe, en die lewe was die lig vir die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Die ware lig wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en tog het die wêreld hom nie erken. Hy het gekom na wat syne was, en tog het sy eie mense hom nie aanvaar nie. Maar aan almal wat hom aanvaar het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle wat in sy naam glo.
onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos die van die unieke Seun van die Vader, vol genade en waarheid. Johannes getuig oor hom en roep uit: Hy is die een van wie ek gesê het, hy wat na my kom is voor my, omdat hy eerste was. Uit sy volheid het ons almal genade ontvang, ja, genade op genade. Want die wet is deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God nog ooit gesien, die unieke Seun, self God, wat teen die bors van die Vader is. Hy het hom bekend kom maak. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het immers nie sy Seun na die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom verlos kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie, maar wie nie glo nie, staan reeds veroordeel, omdat hy in die naam van die unieke Seun van God nie geglo het nie. En dit is die oordeel. Die lig het in die wêreld gekom, maar die mense het die duisternis liefgehad bo die lig, omdat hulle dade boos was. Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig, sodat sy dade aan die kaak gestel kan word nie. Maar wie volgens die waarheid leef, kom na die lig, sodat sy dade bekend kan word, dat hulle in God gedoen is. Julle is die sout vir die aarde, maar as sout sy smaak verloor, waarmee sal dit weer sout gemaak word? Dit deug vir niks meer nie, behalwe om dit buite gegooi te word, sodat deur die mense vertrap kan word. Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. 'n Mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maatemmer nie, maar op 'n lampstander, en so gee dit lig vir almal in die huis. Net so moet julle lig vir die mense wat skyn, sodat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is, kan verheerlik.
wat van die begin af was, wat ons gehoor het, wat ons met ons oë gesien het, wat ons aandagtig bekyk het, en wat ons hande aangeraak het, aangaande die woord van die lewe. Dit verkondig ons aan julle. Die lewe is geopenbaar, en ons het dit gesien, en ons het getuig daarvan, en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was, en aan ons geopenbaar is. Ja, wat ons sien en gehoor het, verkondig ons, ook aan julle, sodat ook julle aan ons verbonde kan wees. En ons verbondenheid is aan die Vader, en aan sy Seun Jesus Christus. Ons skryf hierdie dinge, sodat ons blydskap volkome kan wees. Dit is die boodskap wat ons van hom gehoor het, en wat ons aan julle bekend maak, dat God lig is, en dat daar in hom geen duisternis is nie. En het gestroom uit die troon van God en die Lam. In die middel, met die hoofstraat aan die een kant, en die rivier aan die ander kant, staan die boom van die lewe wat 12 keer vrugte dra. Elke maand dra dit vrug. En die blare van die boom bring genesing vir die nasies. Daar sal geen vloek meer wees nie. Die troon van God en die Lam sal in die stad wees, en sy diensknegte sal hom dien. Hulle sal sy aangesig sien, en sy naam is op hulle voorkoppe. Daar sal ook nie meer nag wees nie. Die behoefte aan die lig van 'n lamp en die lig van die son sal nie meer bestaan nie, omdat die Here God hulle sal verlig en hulle vir ewig en ewig as konings sal heers.
Kom ons sluit saam die oë. Vader, wanneer ons nou stil raak, dan is dit met diepe eerbied. Here, ons wil U die lof toebring. Dankie dat ons ook vanoggend met woord en lied U majesteit opnuut weer kan verken. Dat ons dit op ons eie kan maak. En Here, ons wil werklik, soos wat ons vanoggend gesing het, aan U alle lof toebring. Here, ons wil ons menslike lof vir U kom gee. Here, baie dankie dat ons ook in hierdie tyd kan bid vir vrede, soos wat ons gesing het, Here. Vrede in ons land, vrede in die wêreld. Here, U alleen kan dit bewerkstellig. En wanneer U vir ons vandag hier uitstuur, ook met hierdie pragtige melodieë in ons harte en ons koppe, dat ons sal weet, ons is die lig vir die wêreld. Here, help vir ons daartoe. Here, ook in hierdie tyd van feesvieringe. Here, help vir ons om nie te fokus op blinkliggies en geskenke nie. Maar dat ons U koms na die wêreld en U wederkoms sal vier. Here, ook in hierdie tyd, wanneer ons by mekaar kom as families, as gesinne, as kultuurgroepe, gaan daar leefplekkies wees. Here, dankie dat ons kan bid, dat U ook die troos sal bring, dat U ook vir ons in hierdie tyd sal krag gee, en dat ons weet, elkeen van hulle het U reeds ontmoet. Hy is reeds by U. Here, dankie vir hierdie geleentheid. Dankie dat ons weet, U is teenwoordig. U is werksaam met elkeen van ons. Seën ons, rus ons toe. Ons is gereed. Stuur ons uit. Ons bid dit in U heerlike naam. Amen. Wanneer dis vir jy stap, julle moet daai stap.